Tussen al die verskillende boeke wat mens in die wêreld kry wat vir jou probeer verduidelik hoe werk die wêreld, wat sit agter alles, is daar eintlik net een wat reg is, en dis die Bybel. Die woord Bybel kom van die Griekse woord biblion, en dit beteken doodeenvoudig boek. En as jy jou Bybel oopmaak, dan sit jy inderdaad met 'n boek, maar jy sal sien die Bybel is ook eintlik 'n versameling van boeke. So in 'n sekere sin 'n biblioteek van boeke wat geskrywe is oor duisende jare heen op verskillende plekke deur verskillende mense. Nou is belangrik dat ek sê verskillende mense. Uiteindelik is daar agter die skryf van die Bybel is die Here self. Die Here is die hoofouteur. Hy het mense gebruik om sy woorde op skrif te stel, en daardie woorde vind ons dan in die 66 kanonieke boeke van die Bybel. Let wel, in al 66. So dis nie asof ons die Bybel vat en sê sommige hiervan is die woord van God nie. Die skrif, die Bybel is die woord van God in mensetaal.